Nou kom je lief, zo'n satirboskat, in het dans met die tannie wat de dop kan vat. Het is weer zitte tijd, welkom bij Spokkel en Dikkes. Bij hierdie ronde van Dikkes wil ik jullie graag voorstellen nou Christian. Hij gaat ons die rol vertolk van Dikkes in hierdie trip. En die plaas wat ons van ons dan boot hier, dit is zo'n klipgooi van Teenbakpanna. Klein dorpie, in garage, Bonnelsloos. Sint-Laak huispost, want hier is al waar is. Niks kracht nie, kijk op ons een paar parken en een paar vleespotten kan dat vast. Soos julle gehoor het, ons gaan jagen, ons gaan nie op een vier bij vier roepen nie, so geniet het saam met ons. Ons is op die pad. In hierdie route gaan julle wel opleid dat ons nie met die Amarok rijd nie, maar met Mahindra met een Wa. So hierdie eindste Mahindra is die van het ons lang pad vat. Dit gaan een tawe route wees, ek het dan my kitty belt aan. Met die koelerboks veilig hier tussen my bene. Met Christian aan die stuur. Ek hou my lief soos een vis aan een hoek en ek dans met die tannie wat de toestep kroek. Ek hou my lief soos een berg bobby. En daar is met die tannie waar die paar man sal. Kijk, het is dan sake, het is water vir die naweek. Prachtige plaas, bietjie ruig. Gaan een uitdaging wees om een lot te kry, maar wat sien my dan af? So loop my. Kan nie gaan jag, as jy nie een betrouwbare voertuig nie. Indien jy doen, maak seker jy laai draad hy oor die balk in. Vol gereedskapkas in. Wanneer jy in die veld gaan ry, anders te gaan jy met 'n mes waterpype vervang. Jan, Billy van die Bosveld. Ek hoor nou die punt van die naweek waar die manne hulle gewere verloor. Wat is die eerste reel waar die wapenwet jou leer? Om jou geweer veilig te bere. Op een veilige plek. En ten alle tyde te weet waar is jou geweer. Ek het rarig gedink, ek het in my kamer te gevat. Hier is waar is jou geweer? Ek weet. So as jou plek is wat oop is, daar is nie niks wat kan sluit toe. Ja. Wat is die eerste ding moet jy doen voor jy gaan slaap? Jy soek jy geweer en jy gaan bere opgeleid. En dit is precies wat ek gedink het ek het strand gedoen het. Wat jy het nie? Ek weet nie.
Jan was baie lief vir jachterij, maar sy ma wil hê dat hy by die huis moes bly. Met die voet so groot, soos die thuisgebakte brood, wou die jachters om jacht vir gorilla poot. Jan, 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 die billie van die bosveld. Jan, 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 hy maak wat hy wil. Jan, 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 die billie van die bosveld, ooral bekend as die bosveld wil. Ons billie van die Jan. Geraldine, jou eerste boek, Bok, vertel ons hoe voel jy? Meneer die PH, haar eerste boek, baie dankie, vertel ons meer. Wil het sê, die student van my het prachtig geskiet. Sy het 5 skote met hierdie geweer geskiet van tevore. En het was haar eerste bok, 30.6, masgrey, 180 grein pro-am ammunisie, as gebruik het. Sy het op so, die skat ek was so 130 meter, waarop sy geskiet het. Dit is pike vir die eerste bok, wat afstand alles aan betref. Sy het een prachtige bladskoot geskiet, dier die longe. Die bok het ek skat so 80-70 meter gehardloop van waar hy gestaan het, zodat hy geval het. Die asemhaling was interessant, maar sy het mooi onder beheer gekry, achter op een bakkie vol mense. En well done, dit is my skoonse sê, ek is moer trots op haar. Baie dankie, goeie PH, baie dankie. En sy het hom prachtig geskiet en ek denk is een prachtige bok vir die eerste bok. En ek wil net sê, ek sien uit naar die rituele wat gaan volg. Dit is die ene wat julle laat. Sien jy beskarig het vel, ja. Natuurlijk sy werk om haar bok op by die pad te kry, was om gemakkelijk kan laai achter op die voertuig. Sy gaan met die bloed gesmeer word. En sy gaan een bietjie lever eet, en sy gaan een Jägermeister drink, om my lever af te slik. Hoor, hoor! Ja, sy! Sê, Geraldine, vandag word jy gedoop. O, sis, maar nie nie hoor. Soos enige lekker naweek het hierdie naweek ook tot die einde gekom. Die naweekie op Tamboti. Het was baie lekker gewees, voor ons gaan tot ziens sê het ons een paar tradities om af te handel. Voor Christian gaan ons dier die tradities vat en dan hoor ons wat moet nou gebeur. Je weet, ons obviously vanmiddag ouwe bokkie, eerste nou, wat afgehandel is. En Christian, vertel ons wat is die verrichtinge van hier af? Man, soos op enige ding is al altyd een inleiding. As die eerste bokkie is, het jy gauw wat jy moet, eindelijk soos een rugzak dra. Ons het die rugzak probeer, die zak was bietjie zwaar. Baie knie is hy nie Kilimanjaro gehaal het. Toe het ons die zakkie maar afgehaal, het is om gesleep pad toe. Baie mooi gesleep. Self die hele pad. Die bakkie so 3 meter extra gereweers. Ek het die extra bietjie gevat en bloed gesmeer. So jylle kan sien al gezicht. Jylle, dit is, dit hier die mooie make-up wat sy op het hier so vir ons. Maar ja, nou, die ander story werk en so is dat as jy nou vanavond in die kamp kom, die vuurtjie is aan, allemaal is gesetel, allemaal het die drankje in die hand, goeie geselskap, dan gaat sy karaai stukkie rou lever kry van haar bokkie wat sy geskiet het, wat sy moet eet, en sy gaan hom natuurlijk chase hier so met een cider of een ding. Hy reis rou, nee. Ek sien sy gaan vir hom soos een maaiperdol drink, vannacht, en hy is effectief ook na die tyd. Dit en hand was natuurlijk jou jachtmeesterkie hier so net vir afronding. Sommar net vir die afronding om die show te eindig. So het ons net voor ons goodbye sê, dankie sê, dinkies, dit was een prachtige skoot wat jy geskiet het. Dankie vir die vermaak wat ons het vanavond, as gevolg van jou eerste bok. Ja, en weer eens, baie geluk, het was een pracht skoot. Jy het so'n eerste bokje op 130 meter wel gedaan. So, Geraldine, weet, nou is het gauw tyd vir jou om net vannacht aan allemaal wat die video'tje gaan sien te vertel, weet, hoe het jou dinge verloop en hoe was die ervaring vir jou voordat jy die levertje gaan afwerg. Kijk, so ons het
lekker allemaal op die bakkie gerei. Ek het een hele gehoor gehad en te spot Chanel, my sussie, die bok daar in die pad, op 130 meter. Het ek een biekie baie gemele, meer as die normale mens. Je noem het bokkoers. Die bokkoers. Het Chanel vir my een lekker skietsakkie daar neergesit. En toe trek ek die spoot en toe ek eerst gedink, miskien het ek nie bok raak. Nee, jy vertel reg net, so 20 keer eerst diep asem gehaal. Meer as 20 keer, denk ek. Ja, jy het amper die asem gehaal. Dat is hy. Nou, kom ons stel nou nie, kom ons stel nou nie verder uit nie, ek denk, het die tyd geraak vir hy deel van die hand. Was in een raastikkie rouw lever in die keel af. Sy wacht nou jou aanval, want sy mag eerst gaan stort en gezicht was, as hy hom klaar gesluk het. Aanval is bietjie mooi in die middel, dat die mense by die huis mooi kan sien en jy omvat. Ok, laat ek het gewacht, laat ek het hier die proppie hier so gevraag krijg. Ja, nee, hou die drink reg asjeblief. Ja, ek spang hier mos, hy bloed in die borrel. Net so voor sy omsluk, dit is bitter belangrik dat ons die traditie levendig hou. En net, dit vinnig... Wat is die traditie? Om die leverkie te eet. Vinnig op en uit, hierdie Jägermeister is nie koud nie. Ok. Daar is hy. Geraldine? Wat vat ek eerste? Nessie om wil vat, solank al twee in is. Oei, sy is gegooi. Slik, slik, slik. Fuck! Flip! Oh, my sister! Jy gaan iemand seer maak, sier die vir. Ossel hem diep. Oh my soul, dit is fucking slug! Sit hom in die kies! Beep! Sit hom in die kies! Fuck! Chase hom, chase hom! Het iemand een reenie? Oké, Carols, jammer om te sê, maar... Well done! Jy moet kloppen hier, is afhandel. En I nominate for Chanel. Sy is een stapje verder, maar daar sê ons wil net vir Geraldine sê, baie welkom in die jachterskring. Dit is een lekker plek om te wees. En ek seker die geweer wat jou man gekoop het, gaan julle vreselik geniet. En dit was hier die laaste nie. Daar is nog vele meer. Well done, high five. Dankie, dankie my PI. Net so'n closing statement van Pokkel en Dukkes. Geniet het by die huis. Lekker man. Bye bye.